Vandag in jou pad om 'n ekstra inkomste te verdien? En wat staan in jou pad om jou eie aanlyn besigheid te begin? In my pad het gestaan eerstens finansies. En tweedens, ek was bang vir die kamera. As iemand 'n kamera uithaal, is ek eerste weg. Nou, het ek gedink daaroor en iemand het eendag vir my gesê, jy weet Jowina, jy kla, jy soek 'n uitweg, jy kom nie uit met jou geld nie en jy wil verandering hê, maar jy is nie bereid om verandering te vat nie. En dit het my nogals laat dink en dis 'n harde waarheid, né? As jy nie bereid is om verandering te aanvaar, iets nuuts te probeer nie, dan gaan jy eenvoudig stuck bly in jou huidige omstandighede. Weet jy wat, ek het hierdie leap of 5 gevat. Het dit vir my goed uitgedraai? Ja. En ek is tans besig om nog steeds die leertjie te klim, te leer, te bou, 'n inkomste te genereer en ek run my eie besigheid in die gemak van my eie huis. So, weet jy wat, as jy 'n verskoning het van jy skaam vir 'n kamera, ek verstaan dit. Ek was ook skaam vir 'n kamera, maar as jy ook wil hê jou omstandighede moet verander, dan sal jy bereid wees om bietjie out of your comfort zone te kom om ietsie nuuts te probeer en 'n ekstra inkomste in te bring. So, ek wil net vir jou sê, I get it. Ons almal was bang, ons almal was skepties. Ek het in die begin gedink, jy's hierdie ding is soos 'n scam of iets soos dit. Don't do it, don't believe it. En nou wat doen ek? Ek doen dit. En ek genereer 'n dollar inkomste. En weet jy wat? Die enigste ding waaroor ek spyt is, is dat ek so lank gevat het om te begin. Want as ek 5 jaar terug begin het, was ek nou vandag baie verder. So as jy wil weet hoe om daai ekstra inkomste te maak en 'n bietjie out of your comfort zone wil kom, comment vir my onder besigheid en ek wys jou hoe.